Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Almal in die wêreld ken vir Ernie Els en oral waar golf gespeel word, word hy erken as The Big Easy wat sy bynaam is. Nie omdat hy lui is nie, nie omdat hy stadig dink nie, maar omdat hy beheerst is. Sy swaai lyk amper traag tot jy sien hoe effektief dit is en waar die bal land. Nou dit is ironies, want hy is hierdie groot sterk ou, gebou soos iemand wat die bal kan seermaak. En mense verwag 'n aggressiewe swaai, 'n harde slaan en 'n forceer. Maar hy doen dit nie. En dalk is dit een van die grootste lewenslesse wat golf en die lewe vir ons leer. Want die lewe verwag baie keer van ons almal om die hele liewe tyd sterk te wees, né, om hard te swaai, om vinnig besluite te neem, om die bal so gou moontlik by die doelwit uit te kry. Werk harder, beweeg vinniger, druk deur, moenie stil staan nie. Maar hier is die geheim, nie net van golf nie, maar ook van 'n gesonde lewe. Harder en vinniger is nie altyd die antwoord nie. Forceer werk nie altyd nie. In golf leer jy dit baie baie vinnig. As jy forceer en geweld gebruik, beland jy baie vinnig in die moeilikheid. Jy's in die bos of in die water of in die sand. En dis dieselfde met die lewe. Hoeveel keer het ons nie dinge probeer afdwing en ryp druk nie? 'n Besluit, 'n verhouding, 'n geleentheid, 'n geestelike antwoord. En toe slaan dit skeef en eindig dit in die moeilikheid. Die Bybel sê dit baie eenvoudig in Psalm 46 vers 11. Dit sê: "Staan stil en weet dat ek God is." Dit sê nie hardloop en bewys nie. Dit sê nie dwing en forceer nie. Dit sê nie slaan uit die frustrasie wat binne in jou is en pas dit toe nie. Dit sê staan stil, weet. In die Else swaai leer ons iets diep psigologies en geestelik. Wanneer jy dinge vertraag, raak jy meer teenwoordig. En wanneer jy teenwoordig en bewus is, raak jy akkuraat. En wanneer jy akkuraat is, fokus jy jou energie op die regte en op die regte manier en op die regte plekke. En dis nie passiwiteit nie, dis bewuste krag. Daar is 'n spreekwoord wat ook sê in golf wat sê, as dit by golf houe kom, dan sê dit slow it down to a blur. Van buite af dink ons praat van stadig, maar van binne is alles presies op sy tyd. Elke spier, elke asemteug en elke keuse. Dink maar aan hoe Jesus ook geleef het. Jesus was nooit gejaagd nie, nooit paniekerig nie, altyd op pad, maar nooit haastig nie. Hy het geweet dat wat vir jou bestem is, hoef jy nie te jaag en te forceer nie. Wat van God afkom, breek nie onder die stilte en die rustigheid nie. In moderne taal sou ons sê, wanneer jy jou senuweestelsel kalmeer, wanneer jy jou bewussyn inskop, wanneer jou ego ophou om te probeer bewys, dan gebeur vloei. En vloei slaan die bal verder en bring jou baie verder as wat geweld dit doen. So dalk is die uitnodiging vandag eenvoudig. Moenie afdwing nie, moenie forceer nie, moenie slaan uit vrees nie, moenie harder en vinniger swaai omdat jy onseker is in frustrasie nie. Vat dit rustig. Word 'n big easy in jou keuses, in jou geloof, in jou verhoudings en in jou drome. Want soms is die grootste krag in die lewe nie om harder te slaan nie, maar om genoeg te vertrou om stadiger te swaai. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Tot ons weer saam stap. Mooi loop.